Hallo, ek is Greta en ek deel 'n volgende lyfluisteroefening met jou. Hierdie een noem ek die SS van lyfluister. Skil jou sensasies. Die uitnodiging is om bewus te raak van jou sensasies deur die dag. Slegs as jy in kontak is met jou sensasies, kan jy luister met jou lyf. En die wysheid wat jou lyf elke dag vir jou fluister, ontgin. Daar's twee stappe in die oefening. Die eerste een is: raak bewus van die sensasie van vashou. So in my geval gaan dit wees die vashou van die patat en die vashou van die skiller in my hande. Wat is die sensasies wat dit veroorsaak? Stap 2 is dan om jou volle aandag te bring na die kontak van die twee mediums. Die skiller op die patat. Hou jou aandag daar. En dan, soos jy skil, raak bewus van die sensasies in jou liggaam wat daai aksie veroorsaak. Die geluid van die skil, die sien van die skil wat wegval. En neem dit in. So ek nooi jou uit om jou sensasies te skil en in te neem.